Okay, Hendrik, so met hierdie Thunder 2. Hy het nou sy eie Wi-Fi, né? So ek kan op my foon sien wat jy sien. Sê weer, wat maak ek? Connect So, die. Ja, die eerste wat jy doen is, jy gaan in jou scope se menus in, jy druk daai menu knoppie, dan gee hy vir jou die menus aan die linkerkant. Die heel eerste een in hierdie scope is 'n Wi-Fi hotspot. So dan sit jy die hotspot aan. Ja, want ek sien nou hierso Hik Micro EA met 'n klomp nommers. Ja, dis sy serial nommer. Okay, so dan sit ek die paswoord is sy serial nommer, né? EA. Al die lettertjies en al die Okay, syfertjies lyk net dit vir my. hierso. Okay, wag hy. Sê connected, saved. Okay. Gaan ek weer daar na daai app toe. Kan jy sien? Is connect. Okay, so ek tap daar connect op die. Ja. Kan jy Yes. sien wat ek sien? Ja. Korrel mooi, man. Hou bietjie stil. Jy kan nou alles, jy kan nou Ek sien jou kruis daar. Jy kan foto's neem, video's neem. O, ek sien hierso. Ja. Wat jy nou nie moet hê nie is, nee, iemand wat nou jou, byvoorbeeld jou vrou, wat nou met jou foon sit en jou kruishare stel en jou geweer uitstel. Ja. Want jy kan dit ook doen. Okay, hy sê daar vir my, hy gee vir my nou die, hy verduidelik vir my hoe werk die app. Nou hier gaan ek, kyk nou, ek gaan 'n video watch, kyk hierso meneer. Yes, dit is smart. Oh. Jy kyk Ja, verander bietjie. Ek gaan 'n foto neem. Ah, neem ek 'n foto. Hey. Okay. Gaan 'n video vir jou neem. Daar neem ek nou 'n video. So jy het nou eintlik nie eers 'n shot recorder nodig nie. Jy kan dit sommer hiermee record. Ja. Alles, jy kan alles, alles wat daar gebeur, gebeur nou hier. Ja. Nice, nee. Ja, dit is netjies. Ja. So hy gebruik Wi-Fi. Ja. Nie Bluetooth of enigiets nie. Ja. So hy maak, ja. Hy maak sy eie Wi-Fi hotspot en almal kan dinge connect aan hom. Ek het dit nog nie self gedoen nie. Vir meer as een ou kan dalk net nog connect, né? Hy So. maak sy eie Wi-Fi hotspot. Jy moet die app natuurlik hê, Hik Microsite app. Ja, jy upload, download hom van die App Store of van jou iPhone se store af. Ja, lekker. Nou Hendrik, hoekom verwys jy nou na jou vrou wat nou jou goed sal kom staan en uitstel? Dis mos nou nie Ek het gehoor vrouens doen dit. Is dit? Hulle sit voor in die bakkie dan is hulle verveeld. Want die man sê asseblief hulle moet kom saam jakkalse skiet en dan gee hy vir haar nou die ding voor om hier te sit en te kyk. Dan raak sy verveeld en dan begin sy rondstel aan die knoppies. Sy En is seker net sleg vir die jakkalse, man. Ja, dis ek. Stel sy hom Dan snel sy sy kruishaar uit. Dan dink hy, hy skiet op 100, maar dan skiet hy eintlik op 400. Ja, hy skiet op 400. Dit is 'n probleem. Jong, jy moet versigtig wees wat jy so vir die vrouens op hierdie video's sê, jong. Hulle kan jou aankla. Gelukkig kyk my vrou nooit na hierdie video's nie. Daar is sy, daar is sy. Hy noem haar liefie in die video's, maar sy bestaan nie regtig.